Die Nasionale Dieretuin in Pretoria is besig met 'n merkwaardige projek om aasvoëls te red van moontlike uitwissing. Daar is net minder as 2900 pare oor in die land. En die dieretuin het nou 'n unieke broeiprogram van stapel gestuur om die aasvoël se getalle vinniger te laat toeneem. Die Kaapse aasvoël. Een van die mees bedreigde voëlsoorte in die land, maar terselfdertyd ook een van die mees interessante. Die broeiouderdom van aasvoëls is tussen 5 en 7 jaar. Hulle kies dan vir hulle 'n lewensmaat wat tydens die broeiseisoen saam met hulle op die eiers sit. Dis net as een van die paartjies sou doodgaan dat 'n aasvoël 'n ander maat sou kies. Aasvoëls lê net een eier per broeitydperk. Die eier word dan deur die dieretuin van die aasvoëls weggeneem en in 'n broeikas geplaas. Dit gee die voëlpaar die geleentheid om nog 'n eier te lê wat ook later weggeneem word. Om te sorg dat die paar aanhou broei, word 'n nagemaakte eier vir die broeipaar gegee terwyl die regte eiers inkubeer. 'n Paar weke voordat die eier uitbroei, word dit teruggeplaas onder die broeipaar en die natuurlike proses neem weer plaas. In this case, we wanted to maximize the egg laying. We wanted to get more eggs out of the five pairs that we're breeding with at the moment, because naturally they would lay one egg. One pair would lay one egg. It's only when the egg will go missing that they will actually lay a second egg. Aasvoël se broeitydperk is tussen 56 en 58 dae. Net die eerste eier van 'n paar word weer in die nes gesit, want aasvoëls maak nie meer as een kuiken op 'n slag groot nie. Die tweede eier word deur 'n paar wat onvrugbare eiers lê, uitgebroei. Anina Peens, eNuus, Pretoria.